Goeiedag. In hierdie video wil ons kortliks net kyk na die verskil tussen relatiewe frekwensie en teoretiese waarskynlikheid. Dit is maar kortliks 'n bietjie teorie. Dit is net omdat dit nie syllabus is. Dit is reeds gedoen in graad 9. Die kind behoort dit te verstaan van daar af. Ons noem dit net gou weer. Ek lees maar net wat hier staan, berekening van waarskynlikheid. Ons kan waarskynlikheid eksperimenteel of teoreties bepaal. So ons gaan die eksperimenteel gaan ons noem relatiewe frekwensie en die teoretiese een is dit ons nou maar ken wat ons in wiskunde gaan gebruik. As jy 'n muntstuk in die lug opskiet, is dit ewe kansig dat dit op kop of stert sal val. Jy wil byvoorbeeld die moontlikheid bepaal om kop te kry as 'n muntstuk opgeskiet word. Eksperimentele metode wat ons dan relatiewe frekwensie gaan noem, is jy skiet 'n muntstuk 50 keer op. Tel die aantal kere wat jy op kop kry. Stel jy kry 22 keer kop. Die relatiewe frekwensie van kop kry jy dan met die 22 uitkomste wat jy gehad het op die 50 keer wat jy het geskiet het. Ons kan dit skryf as 'n breek so. Ons kan skryf as 'n desimaal so, 0,44, of ons kan dit as 'n persentasie skryf. Al drie die antwoorde is aanvaarbaar, tensy jy verplig word in die eksamen om hulle sê desimale of persentasies. Doen ons hierdie ding weer. Jy skiet nou die muntstukke 100 keer op. Tel weer die aantal kere wat jy kop kry. Gestel jy kry hierdie keer 51 keer kop, dan is die relatiewe frekwensie van kop te kry 51 op die 100 keer wat jy hom geskiet het. Dis dan 0,51 of 51%. Baie herhalings is egter nodig om 'n betroubare waarde vir die waarskynlikheid te kry. Ons gaan dit nooit doen nie, ons het dit net probeer verstaan, dat as jy dit baie keer doen, dan gaan 'n mens met ander woorde ook weer by 0,5 of 0,5 of 50% uitkom. Teorie is wat ons gaan gebruik in wiskunde die meeste van die tyd. Dis maar wat ons waarskynlikheid noem. Daar is slegs 2 moontlike uitkomste, kop of stert. Daar is slegs 1 gunstige uitkoms, kom ons maak dit kop. So die waarskynlikheid om dus 'n kop te kry is 1 op 2, dis waarmee ons gaan werk die hele tyd, of 0,5 of 50%. Die punt hier is dat die relatiewe frekwensie, hoe meer keer ons die eksperiment doen, hoe nader gaan ons kom aan die werklike waarskynlikheid. Dis omtrent die punt wat dit hier oor gaan.